Is amazing om ook saam met julle dit te kan deel. Die Revolusie kanale, Morletta Park gemeente, Revolusie MPG, Facebook, Instagram en die YouTube kanaal, en kom ons share dit sommer alles net met mekaar. Ook baie belangrik vanaand laat ons ook weet dat daar is 'n plek nog steeds om te kan gee. Ons kan mekaar nog steeds daardeur ondersteun, en dat julle elkeen ook sal weet, daar is 'n plek vir jou om nog steeds die Here te kan loof en prys op ander maniere, deur ook te gee soos wat hy vir ons gee. Daar sal jy sien is die rekeningnaam en gemeente Morletta Park op, en dan ook dis die Absa checkrekening, en dan ook die Zapper kode wat jy daar ook kan volg om ons daardeur ook te ondersteun. Dan ook is dit belangrik, my naam is PC Pretorius van Morletta Park gemeente, en dit is baie lekker om ook nou saam met julle die Here te kan loof en te kan prys vir hierdie tyd wat ons bymekaar is. Ek wil jou ook uitnooi dat ons is lewendig op die oomblik op YouTube, en daarom kan jy vir ons 'n paar comments ook stuur, jy kan interact met ons. Ek sal van jou vrae probeer antwoord soos hulle kom. Ons gaan probeer om van die vrae ook uit die preek uit te antwoord, en comment sommer net vir my, en kom ons interact lekker, kom ons kuier lekker live hier vir hierdie tyd wat ons bymekaar gaan wees. Ons gaan seker so 40 minute na 1 uur toe besig wees, so asseblief deel met ons, share wat alles in jou lewe ook aangaan, en dat ons mekaar daardeur ook kan ondersteun. Okay, as jy jou Bybel by jou het, kan jy hom solank oopmaak by 2 Korintiërs 12, en dis waar ons vanaand ook gaan lees uit, 2 Korintiërs 12 vers 7 tot 10, so jy kan jou Bybel solank nader trek, en kom ons geniet die erediens saam met mekaar. Goed, julle, ons gaan vanaand 'n bietjie gesels oor 'n tema wat in ons reeks bypas van Keeping Up with the Corinthians, en ons gaan vanaand 'n bietjie gesels oor resilience through trials. En voordat ons daarby kom, is dit belangrik dat ons eers saam sal bid. So kom ons sluit ons oë en dan bid ons net saam. Here, baie dankie dat ons hierdie tyd ook saam met U kan geniet. Dankie dat ons weet U is hier, en Heilige Gees, ons wil nou vra dat U op 'n besondere wyse vir ons regtig sal kom lei in hierdie teks. Ons weet, Here, daar gaan 'n klomp goed in ons harte aan wat ons nie altyd verstaan nie. Daar's 'n klomp goed wat vir ons baie keer ook vreemd is in hierdie wêreld, baie goed wat gebeur wat ons nie verstaan nie. Ons ervaar baie keer ook emosies wat vir ons moeilik is om te verwerk, en hierdie is een van hulle. Ons ervaar baie keer angs, ook vir die pad vorentoe en vir die toekoms. En Heilige Gees, ons wil nou vra dat U woord sal gebruik om vir ons regtig te kom lei en te kom leer oor hoe ons hierdie situasies beter kan hanteer. Dat ons regtig sal besef en sal weet, U is by ons in alle tye. U is by ons in die moeilikste van moeilike tye. U is by ons in ons lekker en ons goeie tye. En Here, baie dankie dat ons kan weet. Ons kan net aan U vashou in hierdie tyd. Ons weet dat U is by ons, U is betrokke in ons lewens, en dat U woord vir ons vanaand ook oopgebreek sal word. Ek wil bid vir elke persoon wat ook hierdie boodskap gaan sien op verskillende plekke vanaand en dalk later, dat U ons elkeen sal aan die hart kom gryp. Mense wat U dalk nog nie ken nie, mense wat al van U gehoor het, maar wat nog nie daai oorgawe stap geneem het nie, mense wat dalk seer gekry het deur die kerk of deur geloof. Ek wil regtig bid dat U hulle vanaand ook saam met ons sal trek in U gees, en dat ons mekaar daar kan wees vir mekaar, en dat ons regtig kan weet hierdie is die beste nuus wat ons met die wêreld kan deel. Here, ons loof en ons prys U naam daarvoor. Amen. Julle, ons is, soos ek gesê het, besig met 'n reeks wat gaan oor resilience through trials. Nou, dis baie interessant aan die begin om net te besef en te weet dat moeilike tye is vir elkeen van ons om die hoek. Ons weet hulle gaan kom. Ons weet nie altyd hoekom hulle kom of wanneer dit gaan gebeur nie, maar baie keer dan sommer uit die bloute uit. Dan kom daar goed oor ons lewe wat ons nie altyd weet hoekom of hoe om dit te hanteer nie. Nou, ons is op die oomblik in so tyd. En ek wil vir jou sê, as ons praat oor die woord resilience, ek het maar die Engelse woord gebruik, want ek voel nie daar is 'n baie goeie Afrikaanse vertaling vir daai woord nie. Dit is maar iets soos om deur te druk, of om hoop te hou in moeilike tye, of om net taai te wees. Ons om 'n bietjie dikker vel dalk teen sekere omstandighede te ontwikkel wat in elkeen van ons se lewens kan gebeur. Nou, die interessante is dat vir resilience is daar nie net
ietsie wat jy kan doen of 'n eenvoudige fix nie. Resilience word ongelukkig gebou deur moeilike tye. Resilience word gebou deur tye in ons lewe wat ons weet dit moeilik gaan. Nou, tye soos hierdie waar ons emosies baie keer ervaar wat ons nie kan verwerk nie, is een van daai tye. En daar sekere goed wat die Here oor ons pad stuur wat vir ons resilience kom leer of waar ons resilience in kan bou. Nou, ek praat nie noodwendig van al die ernstige goed in die lewe nie. Ek het ook nie al die antwoorde op al die ernstige goed in die lewe nie, maar soos julle weet, daar kom baie keer net 'n klippie in ons skoen wat vir ons 'n bietjie ongemaklikheid veroorsaak. En ek dink hierdie is ook een van daai tye. Hierdie is een van daai tye waar ons 'n bietjie ongemaklikheid ervaar want ons is in lockdown en ons is in ons huise en ons weet nie altyd wat ons mag en wat ons nie mag doen nie, maar dat ons weet wel ons vryheid word 'n bietjie ingeperk. En hierdie is een van daai tye wat ek voel en 'n boodskap wat die Here op my hart kom druk het is dat ons resilience ook kan bou in hierdie tyd. En dit gaan alles oor bouncing back from disruption. Dit gaan oor hoe om in disruption in jou lewe sterk te kan bly staan en daardeur te kan gaan en regtig beter of sterker daaruit te kan kom. So vanaand se boodskap gaan alles daaroor dat om jou te leer of om jou te wys dat jy kan bounce back from disruption in jou lewe. Jy kan vas bly staan in die toekoms. En ja, ek sien iemand comment ook nou veerkragtigheid. Dis hoekom ek sê resilience is vir my 'n goeie Engelse woord, maar nie noodwendig so maklike Afrikaanse woord nie. Nou, dit kan van die kleinste klippe in jou skoen wees, soos wat jou byvoorbeeld jou internet werk nie, of dit gaan nie goed met jou gesin of in jou familie nie, of dit kan ernstiger goed wees in die lewe wat ons regtig deur swaar tye gaan. Maar ek dink deur al daai goeters is daar iets in gemeen. They have something in common, en dit is dat ons regtig resilience kan bou en resilience ook kan bou in ons geloof. So ek gaan ons so vinnig in die teks ingaan en ons gaan saam lees. Ek wil hê as jy jou Bybel daar by jou het, maak hom oop by 2 Korintiërs 12. Ons gaan lees vanaf vers 7b tot en met vers 10 en kom ons hoor wat gebeur in hierdie teks. Nou dis net belangrik om te onthou voor ons die teks lees en terwyl jy daar in jou Bybel dit soek. Miskien ken jy nie die persoon Paulus so goed nie, maar is iemand wat 'n baie groot invloed gehad het in die geskiedenis. 'n groot deel van die Nuwe Testament geskryf het. Hy sy briewe wat hy skryf of die dele wat hy skryf in die Nuwe Testament is meestal in die vorm van briewe en ons is gelukkig genoeg om 'n klomp van daai briewe gecompile te hê wat ons kan lees. En een van daai briewe wat hy skryf is ook aan die Korintiërs en hy het 2 briewe aan hulle geskryf. Eintlik tegnies het hy 4 briewe aan hulle geskryf, maar ons het net 2. So ons lees vanaand uit die 2 Korintiërsbrief, maar om ook vir Paulus 'n bietjie beter te leer ken, die van julle wat dalk nuut is in die geloof, die van julle wat nog nie so lank al 'n pad dalk met die Here stap of dalk nie noodwendig die Bybel so goed ken nie, of nog nie soveel in die Bybel ingedelf het nie. Paulus was in die begin van sy lewe was hy 'n wetgeleerde geweest, hy was 'n Jood, hy het die wet van Moses baie goed geken en het baie goed nagevolg. En hy het toe ook toe hy hoor dat daar mense of 'n groep mense is wat nou vir Jesus die seun van God noem, toe dit hom ontsettend ontstel. En hy was eintlik so 'n bietjie van 'n Jesus-volgeling hater of hy was 'n Jesus-hater geweest en hy het toe besluit om die mense wat vir Jesus volg en wat sê hy is die seun van God of die Messias, het hy besluit om in die tronke te begin gooi. En hy het selfs deur die staat 'n brief gekry om dit te mag doen. Hy was deur hulle afgevaardig om Christene in die tronk te kan gooi. En toe verskyn die Here Jesus aan hom en die Here Jesus verander sy lewe en hy begin 'n great volgeling word van iemand wat 'n groot deel, meer as 1/3 van die Nuwe Testament skryf, dit wat ons nog het vandag. So sy lewe het radikaal verander. Maar as ons oor Paulus se lewe praat, iets wat baie min mense oor praat ook actually, is dat Paulus het ergens, as hy nou skryf hier in 2 Korintiërs 12, skryf hy vir die Korinte 'n brief, het hy ergens in sy lewe het hy 'n siekte opgetel. Ons weet nie presies wat dit is nie, ons weet nie presies waar hy gegaan het nie, hy noem dit 'n doring in sy vlees, maar hy het iets gehad waardeur hy gegaan het, wat vir hom baie moeilik was. Dit is nie die goed waarvan ons praat, wat ons van weet, soos dat hy ontsettend baie keer in die tronk was, dat hy honger gelei het, dat hy geslaan is op verskeie kere. Die Romeine het hom baie sleg behandel, omdat hy vir Jesus toe begin verkondig het, en ons weet dat hy het deur ontsettende moeilike tye gegaan. Maar een ding wat baie min mense oor praat, is hierdie ding wat die doring in sy vlees was, wat vir hom 'n siekte was. Nou, mense verskil oor die interpretasie daarvan, en een van dit byvoorbeeld wat hulle glo is dat hy
kon dalk aanvalle gekry het, soos 'n tipe van 'n epilepsie, of dat dat dit iets kon wees soos malaria wat sy gesondheid baie aangetast het, maar die ouens wat die meeste dink wat fout kon gewees het, is dat hy een of ander oogsiekte gehad het. Nou die oogsiekte wat hy gehad het, ken ons nie, en hulle sou vir daai tyd sou hulle 10 baie min daaroor geweet het. Ons weet maar net dat Paulus het 'n paar keer ook verwys na dat dit nie goed gaan met hom nie. En hy het 3 keer vir die Here gevra om hierdie doring in sy vlees van hom af weg te neem. Hierdie ding wat hom terughou om nog meer en meer die evangelie te kan verkondig. En ons sien ook uit verskillende bronne uit, soos daar in Efesiërs 6 vers 11 byvoorbeeld, dan uit iemand gehad wat sy briewe vir hom geskryf het, en dan skryf hy in daai vers, hier skryf ek nou self vir julle met my eie hand, ek skryf in groot druk. Daar in Handelinge was daar 'n gedeelte gewees waar hy ook voor die Joodse raad gedaag is, en hy kon nie die hoëpriester mooi sien nie, en toe vra die mense vir hom, hoekom is hy besig om sleg te behandel of om eintlik te insult, en dit wys vir ons daarop dat hy iets gehad het in sy lewe wat dit met hom baie sleg laat gaan het. Want hy kon ook nie sy eie briewe skryf nie, hy het mense gehad wat vir hom geskryf het, so hy het regtig deur 'n baie rowwe tyd in sy lewe gegaan. So as daar iemand is wat ietsie weet van resilience, dan dink ek is goed om by Paulus te leer. En dan skryf hy binne daai moeilike tye van hom, dan skryf hy die volgende woorde in Korintiërs 12, en ek wil 2 Korintiërs 12, en ek wil dit graag vir ons lees. Hy skryf daarso in vers 7 van vers 7b af, daarom, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee, 'n boodskapper van Satan om my met vuiste te slaan. Hoor hoe sterk druk dit ook uit, nê? Hy sê daarso 3 maal het ek tot die Here gebid dat dit van my af weggeneem het word. Ons weet ook hierdie 3 maal wat hy gebid het, was op 3 verskillende geleenthede gewees. Hy het nie 3 keer vinnig gebid agter mekaar nie. Hy het 3 maal gebid in verskillende lewensfases waarin hy was. En toe kom antwoord die Here hom. Toe sê die Here vir hom, sy antwoord was: my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. En dan gaan dit verder. Dan sê hy daarso, dan skryf hy vir die Korintiërs, daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus. Want as ek swak is ek sterk. Wat 'n ongelooflike gedeelte wat Paulus hier skryf oor homself, en dat hy ook deur moeilike tye in sy lewe gegaan het. Nou, jy soos jy daar sit, ervaar dalk 'n paar goeters in die lockdown tyd wat vreemd is, wat anders is. Jy ervaar dalk 'n sense of loss. Jy is dalk op skool en jy ervaar 'n klomp goed wat jy op uitmis nou. Jy ervaar, julle weet almal dat ek ly ook baie keer erg aan FOMO, en ek the fear of missing out, ek voel ook baie keer ek mis uit op sosiale geleenthede, of ek mis uit op ons vriende of so. En in hierdie tyd ervaar jy dit dalk ook. Jy mis dalk jou vriende, jy mis dalk McFlurries, jy mis dalk jou sport, alles in daai presiese volgorde glo ek, want ons almal mis McFlurries of fast food of iets wat ons net kan gaan kry. En elkeen van ons voel daar's nou 'n stremming op ons lewe. Daar's iets wat ons word ingeperk, nê? Ons noem dit ook 'n grendeltydperk waarin ons nou is. En 'n bietjie ernstiger goed. Jy voel dalk jy mis uit op groot sportgeleenthede in jou skooljaar. Goed waarna jy uitgesien het. Jy voel dalk jy mis uit op sporttoere. Jy mis uit om dalk provinsiaal deel te neem. Jy mis dalk uit op jou kultuuraktiwiteite. Die goed wat ons alles in die lewe regtig opgewonde maak om te kan lewe. Goed wat ons laat opstaan in die oggend en wat ons krag gee. Ons almal het baie keer goed nodig om na uit te sien. Ek vind myself baie keer dat as ek in 'n te erge rotine kom van goed wat net heeltyd dieselfde is, dan mis ek iets om na uit te sien. Ek mis iets wat weer opgewondenheid in my lewe kan veroorsaak. En miskien is jy nou daar, miskien ervaar jy dit. Ek wil met jou 'n grafiek deel van wat in ons lewe kan gebeur. Dis 'n grafiek wat hulle so 'n bietjie praat van die stages of grief ook, en dis ook soos die tye waarin ons nou kan wees, waar jy dalk hierdie gevoelens kan ervaar waar jy gaan. En ek wil dit graag met jou deel. Julle sal daarso sien op die een as is dit moraal, nê? Jou moraal is dalk 'n bietjie af in hierdie tyd, jy voel dalk 'n bietjie depressief, jy mis dalk jou vriende,
dit gaan dalk nie so goed met jou liefdeslewe nie. En dan is daar sekere stages wat 'n grafiek vir ons hierso wys. Die eerste stage is denial. Jy kan amper nie glo hierdie gebeur nie. Ek onthou toe die virus net begin het en die lockdown is uitgespreek oor ons land, toe kon ek dit amper nie glo nie. Toe hulle sê vir 21 dae gaan ons nou almal in ons huise bly, toe kon ek dit amper nie glo nie. Ek was so half in denial. Ek kon nie glo dat hierdie ding so groot impak kan hê op die wêreld of op ons lewens nie. En dan gaan dit baie keer oor na anger of na blame toe. Jy sal daarso sien aan die linkerkant van die grafiek daar waar hy begin. En dan blameer ons, dan soek ons goed om te blameer, nê. Ons blameer die mense wat nie hierdie ding gestop het nie. Ons blameer baie keer onsself wat ons nie situasies beter hanteer het nie, alhoewel hierdie nou 'n situasie is wat heeltemal van buite af kom, maar sommer oor algemeen in fases van ons lewe. En baie keer dan blame ons vir God, daar by die anger deel ook. Hoekom het hierdie nou met my gebeur? Hoekom het ek net hierdie goed gaan en so. En dan begin dit baie keer erger gaan. Ons kom agter in daai anger en blame stadium dat ons ook baie keer begin bargain, nê? Ons maak deals met die Here. Ons sê vir hom as hierdie en hierdie net nie moet gebeur nie, dan sal ek my lewe aan U wy ensovoorts. Veral as ons miskien bekommerd is oor die toekoms. Miskien het jy uitgesien daarna om groot sport te speel eendag en dit voel nou vir jou asof jou drome nie meer gaan realiseer nie. Miskien voel jy met jou akademie asof jy hard gewerk het om iets te gaan doen met jou lewe, maar dit is nou moeilik om dit te laat realiseer. En dan gaan nou 'n grafiek af, dan gaan dit baie keer na despair toe. En daar by die despair, dan raak dit nogal 'n seriese emosie. Ons weet nie wat ek kan doen nie. Despair word ook vertaal met wanhoop. Ons het glad nie meer hoop regtig op die toekoms nie. En dan kom ons by 'n plek waar ons acceptance sien en dan bo-aan dan sien ons thrive. So ons accept al wat nou die realiteit is en ons probeer daarmee vrede maak, wil ek amper sê. En dan kom dit op 'n plek by thrive. En as ons kom by thrive, dan praat ons regtig van iets wat gaan oor not just to make it through, nê? Not just to survive, but to actually thrive, om regtig te midde van so 'n tyd die resilience op 'n plek te wees waar jy kan sê ek wil regtig nog steeds kan prosper in hierdie tyd. Ek wil nog steeds kan thrive en nie net survive in 'n tyd soos hierdie. En dis baie belangrik om dit te onthou, want as jy na hierdie teks kyk wat Paulus skryf, dan gaan hy eintlik in 'n kort tydjie gaan hy deur daai hele grafiek. En vanaand se doel is om jou te wys en te leer dat deur resilience te kweek en te bou in jou lewe deur moeilike tye, kan jy daai grafiek in 'n korter tyd laat gebeur. Jy kan vinniger deur daai stel emosies of daai stages of grief gaan as jy leer wat om te maak met resilience, dat dit nie so groot impak op jou lewe het nie. En dit maak dit vir jou moontlik om deur daai curve te gaan met meer spoed en met minder van 'n impak in jou lewe. Nou dit is nie altyd maklik nie, dit is makliker gesê om te doen, maar dat dit nie so swaar op ons sal lê nie. Vat byvoorbeeld die goed waaroor ons nou gepraat het, die goed soos wat in ons lewe op die oomblik aan die gang is. Ons moet vir mekaar sê dat ons op 'n plek wil kom om regtig ook te kan thrive te midde van waar ons nou is. Om nog steeds goed in ons lewe in te bou wat ons opgewonde kan maak vir die lewe. Julle weet ek is 'n baie erge ekstrovert en mense fuel my. Met ander woorde, ek kry energie deur rondom mense te wees. Ek kry energie in gesprekke, ek kry energie om in mense se lewens in te bou, om vir iets te kan beteken. Ek is absolute ekstrovert. Nou, my vrou is heeltemal die teenoorgestelde, sy is erg introvert en sy kry al energie deur baie keer net vir 'n bietjie alleen te wees. En miskien is jy ook in een van hierdie twee kategorieë of watter een jy jouself ook mee kan vereenselwig. Maar nou moet julle vir myself dink, waar is ek nou in hierdie tyd in lockdown as ek nie met mense noodwendig kan connect nie. So dit is vir ons 'n tyd waarin ons baie keer frustreerd kan raak. Waar ek hoor al hoe meer mense sê, "Jesus, hoor jy nie, ons is nou al 30 dae in die lockdown en ek weet nie meer watter kant toe nie, ek weet nie meer wat om te doen nie, ek wil net bietjie weer rondom mense wees, ek wil net weer bietjie kan sosialiseer ensovoorts." Maar om resilience te bou in hierdie tyd is een van die goed wat ek dink die Here op ons hart ook kom druk en wat hy ook van ons wil hê. Ek dink hy wil ook hê dat ons regtig moet in hierdie tyd op 'n plek kan kom waar ons kan sê ons vat hierdie tyd, ons thrive nog steeds in hierdie tyd, ons survive nie net nie.
Ons wil nog steeds die volle mens kan wees wie die Here Jesus ons gemaak het om te wees vir my nabye mense. Om hierdie emosies te kan kompakteer en te kan sê, maar Here, ek weet dit gaan nie vir altyd so wees nie. Hierdie moeilike tye waarin ons gaan, en dit kan ander moeilike tye in jou lewe ook wees, gaan nie vir altyd daar wees nie. Dit gaan nie noodwendig daar wees vir al die tye in jou lewe nie. Daar gaan verseker tye wees waar dit slegter gaan en daar gaan verseker tye wees waar dit beter gaan. Dit werk so in jou liefdesverhouding, dit werk so in jou verhouding met jou ouers, dit werk so in enige verhouding waarin jy ooit kan wees. Dit werk ook so in jou lewensomstandighede. Jy gaan sport doen, jy gaan eendag 'n afdag hê of eendag 'n goeie dag hê. Die van julle wat golf speel sal weet, die oomblik wat jy dink jy het hierdie game onder die knie, dan kom breek hy jou weer, verstaan jy? Dat jy weer 'n afdag op die baan, verstaan? Dit gaan met alles so wees. Jy gaan met enige verhouding gaan jy ook deur daai tipe van goed gaan. En ek dink die Here kom leer vir ons hier iets deur wat Paulus sê om daai resilience in ons lewe te kan kweek. Want kyk 'n bietjie wat gebeur in Paulus se lewe en kyk 'n bietjie hoe gaan hy deur hierdie verskillende fases. Hy gaan daardeur in nogals 'n tyd in sy lewe, maar hy leer ook om sekere goeders daardeur te aanvaar. So dink byvoorbeeld aan hierdie ding wat Paulus nou bid as jy na hierdie teksgedeelte sou kyk. Paulus bid daarso, hy sê 3 maal het ek tot die Here gebid dat dit van my af weggeneem moet word. Imagine nou, daarso is nou sy bargaining wat ons net van gepraat het, nê. Dis in die fase waarin hy is om met die Here vir die Here te vra, asseblief kom neem net hierdie ding van my af weg, kom verander dit net in my lewe. En dan kom antwoord die Here hom. En dis so asof die Here vir hom kom sê, ag weet jy wat Paulus, ek het jou nou geroep en ek weet jy gaan 'n enorme impak hê op die geskiedenis en jy gaan ontsettend baie kerke plant en jy gaan ontsettend baie mense na my toe lei. Jy gaan 'n great lewe leef in terme van resilience oor hoe jy die evangelie gaan verkondig te midde van baie swaar kry en baie moeilike tye. En dan kom gee die Here vir hom hierdie antwoord. Dan sê hy net vir hom, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Nou as ek net soos, yes, Here, regtig, as daar een ou is wat vir wie u die lewe 'n bietjie makliker kon gemaak het, is dit Paulus. En tog te midde van daai stryd kom gee die Here vir hom nie die antwoord wat hy wil hê nie. Hy sê nie vir hom, weet jy wat, hierdie een gebed wat jy nou gebid het, of hierdie 3 gebede wat jy nou gebid het, gaan ek sommer al jou probleme vir jou net ewe skielik wegvat nie. Hy kom agter dat dit gaan nie weggaan nie. So Paulus is in despair, hy's onder die grafiek, hy's wanhoopig, hy skryf vir die Korintiërs, ek was op daai plek gewees, ek het deur hierdie stages of grief gegaan, want die Here wil nie hierdie siekte vir my wegneem nie. Inteendeel, die Here kom sê vir my, nee, ja, ek gaan dit vir jou wegneem nie. Die Here sê vir hom, nee, jy gaan daarmee leef. Ek sê sommer vir jou nee, ek sê nie vir jou net, as jy dit en dit en dit doen, dan gaan dit dalk in jou lewe gebeur nie. Die Here kom sê vir hom, my genade is vir jou genoeg. En dan gaan die Here verder, of dan gaan Paulus verder, dan sê hy, daarom sal ek liewer in my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor my swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus, want as ek swak is, dan is ek sterk. Ongelooflik hoe hy hierso deur daai stage gaan en resilience bou en sê, maar ek kan nie meer saamleef, al is dit vir my lekker nie, al is dit vir my die ideale situasie nie, ek gaan probeer nog steeds om alles in my vermoë te doen, om die evangelie te verkondig, om blymoedig te wees. Hy skryf dit op soveel ander plekke, dan sê hy, wees bly, ek herhaal, wees bly, Filippense 4, teks wat ons almal baie goed ken, en Paulus gaan lê nie net nie. 'n Ander voorbeeld van iemand wat ons in die Nuwe Testament ook kry, met wat daardeur gaan, is Jakobus, né? Nou Jakobus, die van julle nie weet wie Jakobus was, en Jakobus was Jesus se broer gewees. En is my altyd so interessant dat Jakobus het nie in die tyd wat Jesus gelewe het, regtig geglo dat hy die Messias is nie. Nou, ek verstaan dit ook tot 'n mate, want imagine nou jou broer of iemand van jou gesin kom by jou en hulle sê vir jou, weet jy wat, ek is die seun van God. Ek is die Messias. Ek weet nie of ons dit heeltemal gaan glo nie. Ek weet nie of dit heeltemal waar gaan wees in ons lewens nie. En Jakobus het dit nie noodwendig geglo nie. Maar Jakobus het eventueel op 'n plek gekom waar hy dit wel begin glo het. En hy is toe ook gestenig vir sy geloof. Tussen die jaar 62 en 66 na Christus, ons weet nie presies of hy gestenig is of hy met stokke doodgeslaan is nie, maar hy toe vir hierdie broer van hom, wie die Messias is, het hy toe gelei tot so mate dat hy vir hom gesterf het. En dat hy nie bereid was om te sê, nee, ek glo nie dis Jesus nie. Hy was nie bereid om te sê, ek gaan nie op my geloof opgee of nie meer glo dat Jesus die seun van God is nie. En dan skryf daai selfe Jakobus, voordat hy sterf vir sy geloof, skryf hy ook hierdie profound woorde wat ek graag met jou wil deel in Jakobus 1.
Hy skryf daar, my broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dat julle in staat om te volhard. En die volharding moet einduit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkominge. Nou wat sê Jakobus daar vir ons? Jakobus sê dat ons gaan deur moeilike tye gaan, maar dat ons moet volhard tot die einde toe, sodat ons tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkominge. Nou wat sê Paulus eintlik hier? Hy sê vir ons dat Jakobus sê vir ons, resilience word deur trials gebou. Dit word deur trials ook getoets. Dit kry jou op 'n plek waar jy anders kan dink oor jou situasie, waar jy anders kan dink oor wat dit beteken om te thrive, om nog steeds te leef, om nog steeds nie net in sak en as te gaan sit nie, maar om te kan opstaan te midde van moeilike situasies in jou lewe, om nog steeds daar te wees vir mense en om vir hulle iets te kan beteken. Hy sê, Jakobus, dat daar gaan traumatiese ervarings in jou lewe wees. Hy sê nie as dit gaan gebeur nie. Hy sê wanneer dit gaan gebeur. Dit gaan verseker gebeur. En dan kom hy en hy sê vir jou dat binne jou interne kontrolesisteem moet jy besef dat jou omstandighede gaan nie noodwendig jou sukses bepaal nie. Resilience is om te sien dat te midde van moeilike omstandighede jy nog steeds saam met die Here vir jou 'n baie mooi toekoms kan bou, soos wat hy wil hê jy moet leef. Miskien gaan almal van ons se drome nie altyd waar word nie. Miskien gaan ons almal nie op 'n plek wees altyd waar ons in ons lewe wil wees nie. Maar saam met die Here en deur gebed gaan hy jou nog steeds 'n persoon kan maak wat kan thrive te midde van moeilike omstandighede. Miskien is daar iets wat jy vir die Here voorvra al vir 'n hele ruk. Miskien is daar iets wat jy voorbid en vir hom vra om jou te kom help in hierdie ding. En jy het nog nie uitkoms daarin gekry nie. Ek wil vanaand vir jou sê dat resilience en trials is daar om jou juist sterker te maak in jou geloof. Wanneer jy daai swakheid ervaar, besef asseblief dat die Here hou jou nog steeds op 'n plek van afhanklikheid. Want wanneer jy swak is, dan is hy nog steeds sterk. En ons moet vir mekaar ook vanaand sê, dis baie belangrik. Al onthou jy net hierdie een ding van die preek, al onthou jy van vanaand niks nie, behalwe hierdie een ding, dat jy sal besef dat resilience word gebou in jou geloof, sodat jy einduit kan volhard in volwassenheid in Jesus Christus. Nie einduit kan volhard sodat al jou drome kan waar word, of dat jy alles kan kry in jou lewe wat jy dalk begeer nie, maar dat jy ook op 'n plek kan kom om content te kan wees in dit wat die Here vir jou gee, al is dit nie noodwendig wat jy wil hê nie. Paulus wou gehad het dat hierdie siekte van hom al wat weggeneem word, en hy het regtig vir die Here dit gesmeek, en dit het nie gebeur nie. Jesus Christus het in die tuin van Getsemane gebid dat die lydensbeker van hom al weggeneem moet word. Maar hy het geweet dat dit een van die trials is waardeur hy ook moet gaan, en dat hy elkeen van ons ook daardeur kan red. Mag jy besef vanaand dat daar is baie keer purpose in pyn. Daar is baie keer 'n doel, 'n plek waar ons kan kom of finding the purpose of the pain, for the pain. Dat ons vanaand die regte vrae sal vra. Finding the purpose of the problem that you are in. Dat jy sal besef dat ons is in moeilike tye en jy gaan dalk 'n dag of twee depressief voel en in 'n gat voel. Maar dat die Heilige Gees jou ook daar kan kom uithaal en dat jy nog steeds kan verbly te midde van jou omstandighede. Dat jy nog steeds kan weet, ek is nou dalk in 'n moeilike tyd, maar dit gaan nie vir altyd so wees nie. Ek kan ook te midde van hierdie tyd, kan ek die Here so loof en prys, dat ek weet, hy nog steeds die koning van my lewe bly, en dat hy nog steeds vir my lewe sal gee, en kan gee, waarin ek kan thrive. Dat ons net so 'n bietjie meer resilience kan kweek in hierdie tyd. En dat jy kan besef, daar is baie keer in hierdie tye, is daar 'n doel wat ons nie altyd verstaan nie. Miskien is die Here besig om jou deur 'n pad te sit, dat jy moeiliker omstandighede verder in jou lewe, of as jy 'n volwasse mens is eendag, kan mee deel, of deur kan gaan, en dat hierdie grafiek van die stages in jou lewe kan korter word. Dat jy kan sê, ek was al daardeur, ek is al deur sulke moeilike tye, en dit het my sterker gemaak vir Jesus. Dit het my sterker gemaak om 'n getuienis vir hom te wees, om vir die wêreld te kan wys dat te midde van daai tye Jesus leef,
En dat ek net op 'n plek gaan kom waar ek gaan sit en die Here net blameer vir alles wat gebeur nie en nie regtig tot geestelike volwassenheid of rypheid in my lewe kan groei nie. Julle, kom ons bid asseblief saam en dan as ons klaar gebid het, dan wil ek 'n paar van julle vrae antwoord en ek sien daar's 'n paar mense wat al klaar gekomment het, so kom ons sluit ons oë en ons bid saam en dan chat ons bietjie oor dit wat julle wil weet. Here, baie dankie dat ons kan weet te midde van baie moeilike tye in ons lewe is U nog steeds daar. Here, kom leer vir ons resilience deur hierdie trials waaroor ons gaan. Kom gee vir ons hoop en kom gee vir ons 'n toekoms. Here, daar is so groot toekoms in U alreeds. 'n Toekoms waar ons weet U is daar vir ons. 'n Toekoms waar ons weet U sal ons nooit verlaat nie. U sal ons nooit in die steek laat nie, soos Hebreërs 13 vers 5 vir ons sê. Here, baie dankie dat ons kan weet dat daar gaan partykeer purpose wees in ons pyn. Daar gaan partykeer situasies wees wat nie vir ons lekker is nie. Dit gaan gebeur. Maar dat ons nog steeds in U kan vashou in hierdie tyd. Dat ons hoop kan kweek. Dat ons resilient kan wees. Here, en my gebed is net vir elke persoon wat nou luister, dat ons kan weet U is die een wat verheerlik nog steeds kan word te midde van ons moeilike tye. Ons leer dit op so baie plekke in die Bybel, Here. Ons leer dit in so baie briewe wat geskryf word vir mense wat deur moeilike tye gaan. So baie goed wat in hulle lewens gebeur het en dat ons nog steeds daardeur kan gaan. Here, ons loof en ons prys U naam en ons vra Heilige Gees dat U ons ook in hierdie tyd so sal seën en dat ons ook so groot getuienis sal wees as Christen gelowiges, as Christen gemeenskap, dat mense sal kan sien, maar hoe het hulle daardeur gekom en dat ons vir hulle kan sê dit is resilience wat U vir ons kom leer het deur ons moeilike tye. Ons loof en ons prys U naam. Amen. Goed, julle, ons het 'n paar comments al gekry. Ek sien hierso daar's 'n lied van Casting Crowns, Thrive wat presies gaan oor wat ons nou oor praat. Ek sien hierso is iemand wat ook sê dat ons kan oop wees in hierdie moeilike tyd. En soos Paulus ook was, en dat ons regtig nie kan bitter raak nie, maar dat ons kies om na God toe te draai. Ek wil jou ook uitnooi om met ons te gesels nou, dat jy regtig ook antwoord as jy vra het, dat ons kan help antwoord daarop, dat ons saam deur hierdie ding ook kan journey. En soos julle weet, by Morletta Park Gemeente se Revolusie is ons almal op 'n plek waar ons met groot passie die Here Jesus se liefde wil leef en die Heilige Gees stel ons in staat om dit te doen. Ons doen dit ook deur mekaar te ondersteun en daar te wees vir mekaar. Julle weet ons is 'n groot geloofsgemeenskap met baie mense wat regtig vir mekaar wil uitreik en omgee en mag dit ook so wees vir ons jeug. Mag ons jeug vir die wêreld wys wie is ons God en dat ons daardeur ook resilience kan kweek. Ek sien hierso kom nog 'n paar comments deur. Ek dink ons staan voor 'n keuse of jy die groei gaan ervaar of nie. Ja, dis baie waar. Ek het eendag ook 'n preek gedoen in die kerk in 'n oggenddiens oor God se snoeisker en dat hy baie keer ons snoei om te groei, maar dat daai snoeiproses nie 'n maklike een is nie. Dat dit nooit maklike tye is nie. Maar jy kan ook by jouself dink. Ons groei nie regtig deur net as dit met ons goed gaan nie. Ons groei as dit ook met ons sleg gaan en as dit met ons moeilik gaan. En ek dink ons staan nou ook voor hierdie keuse. Soos iemand nou daar gesê het ook, gaan ons die groei aanvaar of nie, of gaan ons maar net bly sit. Jy kan ook by jouself dink in enige praktiese situasie waarin jy is. As jy deur 'n moeilike tyd gaan op ander terreine van jou lewe, dan is die enigste raad wat mense baie keer vir jou gee is om aan te hou groei, is om aan te hou oefen daarin, is om aan te hou om op 'n plek te kom waar jy kan beter word. Dink maar byvoorbeeld aan jou sport, dink aan jou kultuur, dink aan jou akademie, dink aan jou verhoudings. Dit alles verg werk van ons. As ons nie iets reg kry nie, dan hou ons aan daarin oefen. En ons is nou ook op 'n plek waar ons aanhou oefen in ons geloof, waar ons aanhou oefen in resilience, waar ons aanhou oefen om mense op te beer en in die Here te groei. En hierso is ook nou 'n baie mooi gebed wat ingekom het. Heilige Gees, help ons om met U te leef en open ons geestelike oë om die Here se werk daar raak te sien. Ek dink daar lê so baie in daai vers wat ons gelees het van as ek swak is, dan is ek sterk. En wat Paulus daarmee bedoel deur te sê as ek op 'n plek van afhanklikheid is, dan werk die Here soveel harder in my lewe. Hy werk op soveel beter plekke as ek my afhanklikheid aan hom bely. En as ek vir hom sê, Here, ek kan nie hierdie sonder U doen nie. Ek kan nie deur hierdie tyd gaan sonder U nie. Ek het U so nodig. Ek weet nie hoekom al hierdie goed gebeur nie. Ek het nie al die antwoorde nie, maar ek weet deur afhanklikheid werk die Here soveel harder in ons lewe.
Dis 'n plek om op ons knieë te bly en om die Here nog steeds te eer vir wie hy is te midde van ons moeilike tye. En hierdie is een van daai. Ek dink hierdie is een van daai tye waarin ons regtig 'n lewe kan leef om te thrive in die Here. As daar enigeen van julle is wat nog iets wil deel, ek sê iemand daar sê ook daarso deursettingsvermoë is ook een van die vertalings vir resilience. Dit is 'n baie goeie vertaling daarvoor, dat ons deursettingsvermoë kan kweek deur sekere geloofssituasies in ons lewens, en dat ons kan weet, die Here dra ons ook in daai tyd. Hy is ook die een wat in daai tyd vir ons daai deursettingsvermoë kom kweek. Hierso kom nog 'n kommentaar, kom ons gebruik die geleentheid om uit te reik. Daar is beslis iemand wat dieselfde toets as jy deurgaan, saam swaar kry, bou dieper verhoudings. Ja, soos ons aan die begin gesê het, julle ook, dis nou 'n tyd waar ons ook na mekaar toe moet uitreik, waar die kerk 'n baie groot plek het om in te neem in die geskiedenis, waar die kerk vir die wêreld kan wys dat ons dieper verhoudings ook kan kweek as ons saam deur hierdie goed gaan. Want hierdie is nou 'n situasie waarin die hele wêreld gaan. Dis 'n unieke situasie waarin ons regtig mense ook kan ondersteun. En daarom wil ek vir jou sê ook vanaand weer, soos ons 2 weke terug ook oor gepraat het, as daar iemand is wat die Here op jou hart druk, stuur vir hulle 'n boodskap, stuur vir hulle 'n call, of bel hulle 'n bietjie deur 'n WhatsApp video call of Zoom met hulle. Kom ons reik uit na mekaar toe en kom ons wees daar vir mekaar. Dankie julle. Dis 'n groot voorreg om hierdie met julle te kan deel, veral as ons dit live doen. Dis vir my baie lekker om so met julle te kan share, en na julle toe ook te kan uitreik. Dankie ook vir al die ondersteuning wat julle vir my bied en wat ons vir mekaar kan bied. Kom ons saam bid dat ons deur hierdie tyd regtig 'n groot getuienis sal wees vir die wêreld. Kom ons loof en prys die Here te midde van alles wat gebeur. En kom ons weet dat hy is nog steeds daar. Hy wil nie hê ons moet ophou kerk wees nie. Ons roeping raak nie weg nie. Hy wil regtig hê ons moet aanhou om sy koninkryk te bou op aarde. Al is ons in lockdown, al is ons in ander situasies, dat ons daardeur ook sy naam kan verheerlik. Julle moet 'n baie geseënde tyd hê. Ons mis julle almal daar by die kerk en ons sien julle volgende week weer. Asseblief share hierdie met almal wat jy dink dit nodig het en nooi mense uit om saam die eredienste te kyk, om saam met mense te connect. Dis ook 'n manier hoe ons saam die gemeenskap van gelowiges kan wees, hoe ons koinonia kan ervaar en hoe ons mekaar daarin ook kan ondersteun. So asseblief, kom ons wees 'n getuienis ook deur uit te reik en na mense toe hierdie boodskappe te stuur wat ons weet dit ook gaan nodig hê. Julle moet 'n baie geseënde aand hê. Ons sien julle volgende week. Ons sal vir julle die kommunikasiekanale met julle dop hou. Ons sal vir julle laat weet wat gebeur volgende week en hoe ons in ons reeks ook verder gaan oor keeping up with the Korintiërs. Julle moet 'n baie lekker en 'n geseënde aand hê. Totsiens.